Ons het hierdie afgelopen week het ons by Brumeria die APK gehad, Apostolies Profetiese Konferentie. En die eerste maandag tot woensdagmiddag het ons, was dit al die leraars oor die land wat by mekaar was, en die Heer het redig kostbare goed kom doen, en woensdag aand is die konferentie geopen en oop vir allemaal. En ek het weer iets in my gees beleef, en ek weet daar is 'n klomp van ons mense wat periodiek bygewoon het, en mense soos Deirdre en Marie wat ek dink omtrent altyd daar was of heeltyd daar was. Maar daar is iets wat die Heere besig is om te doen, en ek wil vir u sê wat ek vroeger gesê het, die gees van die Heere is besig oor die wêreld. En hy is net besig in Montana nie, hy is besig in ons land. Hy is besig in Brumeria, hy is besig in elke lewende woord, hy is besig in elke NG kerk, hy is besig in elke kerk wat hom sal toelaat om mense se lewens te verander. En ek weet baie keer, dan sit ons, en ek het gister met iemand gesels, baie keer sit ons in 'n omgewing, en ons sit in 'n gemeente soos ons, en waar ons lief is vir mekaar, en ons is in 'n familieskap. Maar selfs daai familieskap en daai liefde onder mekaar, maak ons hoogmoedig in 'n manier. Dit maak dat ons nie oop is vir dit waarmee die Heer op 'n ander plek besig is. Want ons het soveel vooraf opgestelde idees. Ons het soveel dinge waarmee ons kom wanneer ons na die huis van die Here toe kom, en ons is so, ons voel ons is so belangrik dat ons dink dat die Here moet opdaag soos wat ons wil hy moet doen. En dat ons dink dat hy net hier opdaag. Dat ons dink ons worship is die enigste manier. En ek wil vir julle sê, ek is skuldig daaraan. En ek sê gister vir iemand, die Here moes konstant met my hart kom deel. Hy konstant met my hart gedeel. En kom al gedagte in my hart op. En dan sê die Heilige Gees, Marlene, kyk wat is in jou hart. Kyk wat is in jou hart. En ek wil vir jou sê, as gemeente, kan ons 'n gemeente wees wat nooit hard sal word wanneer die Here in ons harte inpraat nie. Dat hy vir jou sê, Marlene, wat is in jou hart? Marlene, wat gaan hier aan? Marlene, sien jy wat kom hier uit? Marlene, wat is hierdie gedagte? Dat ons op 'n plek sal kom, nie van selfregverdiging nie, maar van Here, vergewe my. Daar was 'n kosbare, kosbare beweging van die Heilige Gees. Vrydag aand was fenomenaal. Ek is hier tussen 12 en half 1 is ek huis toe. Maar hulle het gegaan tot 5 uur. Party mense het 2 ure geslap. Maar ons honger na meer van God. Party keer sit ons hier en ons sê, soos Derek gesê, die koning is hier. Die koning is hier. Maar terwyl ons sing, die koning is hier, dan dink ek, waar is hy? Ek sien hom nie. Ek beleef hom nie. En ons raak arrogant in ons manier. Met die Here, ek wil vir julle vra, Montana, saam met my. Saam met Mario wat in Singapore is. Kan ons nooit ophou om ons knie te buig voor ons God nie. Sal ons nooit ophou om meer te wil hê nie. Om hom beter te leer ken. Om hom in volheid te ken. Sodat ek en jy, die tema van die konferensie was, from glory to glory, van heerlikheid na heerlikheid. Dat ek en jy sal opstaan in die heerlikheid van die Here. En sal gaan na die volgende vlakte.
een van die sprekers het specifiek daarover gepraat. En het was een beautiful illustratie. Hij zei, if we are being transformed to the image of God, from glory to glory. En hij had het geïllustreerd met twee stoelen. Als twee destinaties, glory to glory. Dan meende dat ek en jy moet beweeg. From to. Dit meen dat ons aksie sal bysit. Dit meen dat ons opstaan en beweeg. Ons mag nooit op een passieve plek kom. Op een passieve plek kom van die Here is hier en nou is ek okay nie. Die Here is hier om my en jou te verander onherroepelik na sy beeld. Ek gaan vra dat julle vir my miskien nog een stel ligte aansit, asseblief die diakens kan vir my regmaak vir die offergawe. Louis, jy kan asseblief vir my die skrifgedeelte opsit, 2 Korintiërs 9 vers 7 tot 9. En hier is een baie bekende skrifgedeelte, maar ek dink baie keer, dan Mario praat baie keer van, quoteer hy hierdie skrif, dan sê die Here te vrymoedige gewer, is dit reg? Vrymoedig, blymoedig, ja, vrymoedig is ook seker reg, maar blymoedige gewer lief, maar ek wil hê dat ons vandag so 'n bietjie verder sal lees, hy sê, laat elkeen gee, soos hy hom voorneem, in sy hart voorneem, nie met droefheid of hy dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief, en ek wil vanoggend sê, dat as jy gee vanoggend, doen dit met 'n geweldige dankbaarheid, dat jy die voorreg het, om te gee, dis jou bydra, dit is nie wat my en Marius' salaris dra nie, jy saai saad in die koninkryk. Vers 8, en God het mag, om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd en in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Louis, kan jy dit vir my in die Amplified opsit, asseblief? Ek gaan, ja, jy kan in vers 8 bly, dis reg. Hy sê, and God is able to make all grace, every favor and earthly blessing come to you in abundance. So that, en dan sê hy, hoekom hy alle genade aan jou oorvloedig wil gee. Hy sê, so that you may always and under all circumstances and whatever the need be self-sufficient, possessing enough to require no aid or support and furnished in abundance. En hier is dit, nou sê vir wat? Hy sê, dat julle in alles oorvloedig moet wees, in elke omstandigheid, dit meen of jy werk het of nie. Hoor jy? Always and under all circumstances, whatever the need. Ja, ek weet nie van julle nie, ek love die woord. Hy sê, possessing enough to require no aid or support and furnished in abundance for every good work and charitable donation. Jou oorvloed is so dat jy goeie werke kan doen. Gaan vir my aan na die volgende vers toe asseblief. As it is written, he, the benevolent person, scatters abroad and gives to the poor. His deeds of justice and goodness and kindness and benevolence will go on and endure forever. Nie, julle sien nie lekker nie. Hy sê, die guns en die gawe van God, wat alles vir jou oorvloedig wil gee, sal vir ewig duur. Hou jou saad in die hand.
Vader, in die naam van Jesus, seën ek elke blymoedige gewer. Ek seën elke saadkorrel wat vanoggend in daai offergawe sak ingaan. Here, of dit tiendes offergawe is, maak nie saak wat dit is nie, hoe dit betaal word nie. Vader, ek seën die saad en ek dank U, Here, dat dit dat U beloof dat U guns en U genade ons alles gee in elke omstandigheid sodat ons goeie werke kan doen wat in ewigheid sal staan. Ek seën die saad. Ek dank U vir vermeerdering. Ek dank U vir die oes en ek dank U vir die vrug in Jesus naam. En almal sê amen. Hier is so 'n bietjie van 'n ekko op my stem wat nie lekker is nie, as jy asseblief vir my kan afhaal terwyl die diakens ons die offergawe opneem. Louis, wys asseblief gou vir ons daai een foto, die groepfoto van Mario wat ek vanoggend vroeg gekry het. Waar hy bedien het by die diens gisterand en hy stuur vanoggend 'n boodskap. Hy sê: "Wys vir die mense." Hy is so bang hy mis uit. So daar's 'n gedeelte van die Toluca gemeente waar hulle bedien het gisterand en hy sê dit was 'n tyd van amazing fellowship gewees en ek seën Mario. Ek wil hê kan ons net vir Mario seën waar hy is. Mario is so in sy element. Ek seën jou Mario. En ek mis jou. Okay, volgende foto. Okay. Vanoggend het hulle die fees van Tabernakels wat hulle dien en wat jy eintlik daar sien ook, die rede hoekom Mario daar is en hy het net gevra dat ek vinnig daar sit, is hulle launch Cornerstone gemeente launch hierdie week wat kom, launch hulle die Kingdom Invasion Kids Brave konferensie wat in Desember gehou word. En Mario is daar om bietjie daaroor te gesels en om te sien hoe hulle dit doen en hoe hulle dit hanteer en dan ook om die datums vas te maak vir ons Kingdom Invasion konferensie volgende jaar. So ek wil regtig vra dat julle sal bid in hierdie week wat kom dat die Here ons regtig guns sal gee en wysheid en insig oor die konferensie wat kom. Ons kan dit nie doen as die Here nie sy hand daarop sit nie en ons sal nooit net 'n konferensie doen en dit 'n tradisie laat word nie. Ons wil hê dat die Here elke jaar praat en dit vir ons bevestig. So ek het nodig dat u as gemeente asseblief saam met ons daarvoor sal bid. En ek dink daar's nog een foto. O, daar's die Brave konferensie wat hulle dan nou bekendstel hierdie week wat hy net vir ons afgeneem het. Dan ook een van die redes waarom hulle daar is, die van die miskien weet van u, my dogter Mieke of ons dogter, maar vandag is sy myne want sy's nie hier nie. En jy weet mos as kinders stout is, dan is dit die ander een se kind. Maar vandag is sy myne. En maar Mieke doen die multimedia hier by die kerk en volgende week het hulle die Core Conference wat die eerste van sy soort is, glo ek, waar hulle iets so 17 internasionale sprekers het oor om 'n volgende generasie te bereik deur media, sosiale media binne die kerk. So bid asseblief vir dit. Ek glo dat ons ook die vrug daarvan sal sien. Wanneer sy terugkom, moet ek glo baie input en baie raad en baie allerhande nuwe planne wat ons gaan voor moet bond staan. So is julle nie beïndruk met ons nuwe podium nie? Die ander een kan nou laat val word. Hou vir my die ligte aan asseblief. Ek wil 'n woord met u titel of met u deel. Wat ek getitel het, honger en dors. Ek het al so baie keer bedien en dan sê ek dat ek ervaar dat die Here kom en of ek sê baie en jy sal daarvan bewus wees dat in die vleeslike riem word ek honger deur nie te eet nie en ek word dors deur nie te drink nie. Maar in die geestesriem
word ek honger deur te eet. En word ek dors deur te drink. Wanneer ons sê ek word honger deur te eet, dan kom die Psalm in my gedagte waar hy sê, taste and see that the Lord is good. En daar is iets van die goedheid van die Here, wat ek glo dat die Here wil herstel en ons fokus terugplaas op. Want wat ek ervaar, is daar soveel, en ek dink jy stem saam met my, daar is soveel dinge aan die gang in ons land, daar is soveel goed wat gebeur, daar is soveel negativiteit, daar is, ek hoef u nie te oortuig dat dit nie goed gaan in ons land nie. Die probleem wat ek daarmee het, is dat dit affekteer die kerk. En in plaas daarvan dat die kerk opstaan, en in plaas dat die kerk haar funksie verskil, is dit asof die kerk, en ek praat nie van Montana nie, ek praat van die kerk as geheel, is dit asof die kerk amper gebukkend gaan onder die hierdie goed waarin ons beweeg. En toch sê die woord, ons is in die wereld, maar ons is nie van die wereld nie. Daarom moet ons een ander perspektief hê, ons moet een ander manier van leven hê, en ons praat baie daaroor, maar totdat u en ek nie in volheid daarin gaan wandel, en gaan opstaan nie, gaan die kerk van Christus nie gereed wees as die bruid nie. Ek wil hê dat u mooi hoor. Ons is die bruid. Ons is die lichaam. En ek sê dit baie. Jesus kom terug vir 'n bruiloffees met 'n vlekkelose bruid, 'n volwasse bruid, 'n skoon, rein, heilige bruid. Maar solank as wat een ek toelaat, dat omstandighede ons gevoelens, ons gedagtes, ons woorde dikteer, skep ons nie vir onsself 'n omgewing waarbinne God kan beweeg nie. Onthou u dat die skrif sê in Openbaring, hy sê the testimony, en verskoon my as ek net begin praat, dan kom die skrifte gewoonlik Engels uit, so vergun my dit asseblief. Hy sê the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. So u en ek het constant nodig to bear a testimony of Jesus because that is the spirit of prophecy. What does that mean? Wat het beteken is dat wanneer ek 'n getuienis lewer van wat Jesus gedoen het, is dit 'n profesie, want daai getuienis profeteer dat God wat dit gedoen het, omdat hy gister, vandag en môre dieselfde is, omdat hy dit gedoen het, profeteer ek 'n mandaat dat hy dit weer kan doen. Maak dit sin? So ons moet as kerk op 'n plek kom, verskoon my, dat we will prophesy. Ek is so gebles, ek kan nie onthou by watter sessie nie, daar was 'n miljoen sessies, en ek weet nie wie sê wat nie, so. Maar een van die sprekers, tydens hierdie konferensie, sê iets wat my regtig aanraak. Hy sê, daar's vier redes waarom die kerk profeties moet wees. Hy praat nie daarvan dat die kerk profete moet wees nie, dat almal in die kerk profete moet wees nie. Hy sê, daar is vier redes dat almal of dat die kerk van Jesus profeties moet wees. Dit meen dat ons in ons omstandighede spreek dit wat God gedoen het en dit wat hy beloof het. Ek gaan kyk of ek het vinnig kan opspoor, want ek het nou nie beplan om dit te noem nie. En die ding is,
Een, ek as gemeente het nodig om oor ons omstandighede te profeteer, om lewe te spreek. As jy as profeteer jou uitvreek, as ek dit sê, dan sê ek maar om lewe te spreek, want miskien voel dit vir jou beter. Maar ek wil vir jou sê, in 1 Korintiërs 14 sê, begeer, om te profeteer. En wanneer ons nie gehoor gee aan die woord nie, dan het dit die vermoë om die werking van die Heilige Gees te stop in ons lewens. Verstaan jy, so is vir ons verskriklik belangrik om daar te gaan. En in Handelinge 1 vers 9 sê, en die Heilige Gees het hulle vervul en hulle het geprofeteer. Verstaan jy, maar daar is nou, ek wil gaan op daai 4, hy sê die eerste rede dat die kerk profeties moet wees is omdat geloof profeties is. Wat sê die woord van geloof? Geloof is die hoop op dit wat ek nie sien nie, die goed wat ek roep wat nog nie hier is nie, dis profesie. Hoor jy? Een ander een wat hy sê, hy sê gebed is profeties. In Markus 11. Dink 'n bietjie. Jy bid. En jy sê, Here, raak my kind aan. Jy sê, Here, genees. Met daai gebed roep jy God om in die toekoms te werk. Jou gebed is profeties. Die woord is profeties. Die woord van God is profeties. En die Heilige Gees is profeties. Ek nou nie al die skrifte wat ek hier vir u gaan deel nie, maar dis die vier goed. Geloof is profeties. Gebed is profeties. Die woord is profeties en Heilige Gees is profeties. Dis as ek en jy die Heilige Gees in ons is, in ons het, dan kan ons profeties beweeg. Verstaan jy? Maar ek wil nie nou soom toe gaan nie. Daar was 'n rede hoekom ek hier na toe wou gaan. Dis moet ek en u 'n hele ander uitkyk begin kry op die koninkryk, op dit waarmee God besig is en ons oë daarop vestig. Nou Louis, kan jy vir my nog gaan asseblief na Jesaja 55. En ek dink ek gaan tog vra dat jy dit vir my in die Amplified sal opsit asseblief. En ek wil 'n paar gedagtes met u deel. Goed, vanaf vers 1, en ek wil eintlik deur die hele hoofstuk gaan, so ek gaan baie vinnig gaan, ek gaan nie oral stop nie, maar ek wil graag 'n paar dinge met u deel. Dit was ons openingsvers ook, hy sê, wait and listen, everyone who is thirsty, come to the waters, and he who has no money, come buy and eat. Yes, come buy priceless spiritual wine and milk without money and without price, simply for the self-surrender that accepts the blessing. Simply for the self-surrender that accepts the blessing. Vers 2. Why do you spend your money for that which is not bread, and your earnings for what does not satisfy? Hearken diligently to me, and eat what is good, and let your soul delight itself in the fatness. Incline your ear, submit and consent to the divine will, and come to me here, and your soul will revive. And I will make an everlasting covenant or league with you, even the sure mercy, kindness, goodwill, and compassion promised to David. Behold, I have appointed... Ek gaan net vir eers daar stop. Goed. Nou kom hy en hy sê... In Afrikaans sê, o, allemaal wat dorst sit, kom na die waters, en wie geen geld het nie, kom,
koop en eet, ja kom, koop sonder geld en sonder prijs wijn en melk. Ek dink dors is die slegste ding wat 'n ou kan beleef. As jy dors is en daar's nie water nie. Net om daaraan te dink wil ek drink. Hy sê, kom na die water, wie geen geld het nie. Kom koop en eet, ja, kom koop sonder geld en sonder prys. En wat hy hier sê, en hy sê, onthou, hy sê, kom na die water. Kom na die water, Jesus die lewende water. Hy sê, kom na die water, allemaal wat nie geld het nie, kom koop, en hy sê nie, dis verniet nie, hy sê nie, dis goedkoop nie, hy sê, dis sonder prys. Inteendeel, wat hy sê, is, jy kan nie een prys koos, jy kan nie een prys plaas, op dit wat jy koop nie, want ek en jy kan nie bekostig nie. Het jy al ooit in een winkel, of ek onthou, iemand het vir my gesê, as jy in een winkel instap, en jy moet vir iemand vra, hoeveel kost dit, dan moet jy weet, jy kan het nie bekostig. En is amper so iets, ons kan nie eers een prijs koppel, aan dit nie. Dan kom hy en hy sê, daar was nou iets spesifieks, hy sê, koop, en as jy gaan kyk na die woord koop hier, dan praat hy daarvan om handel te drijf met graan, maar waarvan hy praat daar is interessant, dis nie net handel drijf met graan nie, dis handel drijf met gebreekte graan, verkrimmelde, crushed. En is half asof, toe ek dier hierdie lees, en is het half asof die Heere vir my sê, Marleen, wat ek van jou verlang, wanneer jy kom na die water toe om te koop, is dat jy in gebrokenheid sal kom. Is dat jy in die gebrokenheid sal kom. Jy moet nie met jou heel graan kom nie, verstaan jy? Jy moet nie met jou vol graan kom nie, die gebreekte graan. En baie keer is dit juist die ding wat my en jou weer hou om te koop, want ons voel ons graan is heel. Ons voel dat dit wat ons het om te offer is heel. Maak ek hoegenaam sin vir iemand. Maar die Heere sê, kom met jou gebrokenheid, en is asof die Heere iets in my hart stuur, weer rondom gebrokenheid, waar hy sê, Marleen, moenie probeer om heel te wees nie. Probeer om gezond, laat toe dat my genesing oor jou kom, dat jy gezond is, maar jy hoef nie heel te wees nie. Julle hou nie daarvan nie. Julle het, baie van julle het al die getuienis gehoor, een keer toe ek deur 'n krisis in my lewe gaan, en ek sê vir die Here, iemand sê vir my, Marleen, as die Here beloof, dat in jou swakheid, word sy sterkte volbring, hoekom wil jy sterk wees? En dit kry my aan die dink, en ek kom voor die Here, en ek sê, Here, maar dis nie lekker, om so absoluut stikkend, wie van julle was al so stikkend, dat al net soos niks van julle oor is nie? Wel, dis net ek en Natasha blijkbaar. O, nou is hier nog 3 by, dankie. Maar hoor, en ek sê vir die Here, Here, is daar 'n manier waarop ek gezond kan wees? As jy dan nou hierdie stikkende ding van my kan gebruik, is daar 'n manier wat ek stikkend kan wees, maar gezond kan wees? Stikken kan wees, maar gezond kan wees. En die Heere wys my die beeld, onthou jy, ek het dit al vertel, van 'n man wie sy been bo kan die knie afgesit is. En hy sê, Marleen, die wond sal genees, maar hy gaan aanpassings maak. Dit gaan nooit regkom, tensy ek bonatuurlik ingryp nie. Maar hy genees en hy maak aanpassings. En partykeer wil ons so, ons is adamant om prothese aan te sit. Ons is gedetermineerd om heel voor te kom.
ons gedetermineerd om alles aan te plak dat ons heel voorkom. En wat ek hier sê is, kom koop, kom deelhandel, bedryf handel met jou stikkende goed. Ek wil vir jou sê, jou stikkendheid is jou currency. Eers sê, kom, koop. Dan sê, kom eet. En dan sê hy weer, kom koop die wijn en die melk. En weet jy wat sê hy? Hy sê, bring jou stuk in 'n graan. Dan kom koop jy die wijn wat die bloed van Jesus symboliseer. En dan koop jy saam met daai, dan koop jy saam met dit, dan koop jy melk, en waarvan hy eintlik daar praat, is die room van die melk. Die room wat jy bo afskep. Dit waarvan jy die kaas en die botter maak. Die beste deel. Die oorvloed. Hy sê, bring jou stuk in die lewe. Koop met jou stuk in die lewe. Die wijn van die nuwe lewe. Die bloed wat jou rein was. En dan kry jy daarmee saam, sommer die vettigheid en die anointing daarmee saam. Ek hoop jy hoor saam my. Dan kom hy en hy sê, waarom weeg julle geld af, vir wat geen brood is nie, en julle arbeid, vir wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my en eet die goeie en laat julle siel hom in vettigheid verlustig. Dis daai salwing waarvan hy praat. Hy kom en hy sê, waarom weeg julle, hoekom spandeer julle geld op dit wat nie lewe bring nie? Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hy sê, ek is die brood van die lewe. En nou spandeer ons allerhande staf, ons gaan na allerhande plekke toe om tydelike beterskap of opkikkering te beleef, en dit versadig ons nie aan die binnenkant nie, want ons kom nie na die brood van die lewe toe nie. I'm just saying. Hy sê, julle werk vir die goed wat nie versadig nie. En sê, luister aandagtig na my en eet die goeie. Laat julle siel om verlustig in die vettigheid. Hy praat van salving daar. Dan vers 3. Ek gaan hom eers vir jou in die Engels lees en dan gaan ek hom vir jou in Afrikaans lees. Hy sê, incline your ear and come to me. Hear that your soul may live, and I will make with you an everlasting covenant, my steadfast, sure love for David. Hy sê Afrikaans, neig julle oor na my, en kom na my toe, luister en julle siel sal lewe. Ek wil met julle ewige verbond sluit, 'n bestendige genade bewyse van David. Luister, hierdie is so incredible. Hy sê, neig julle oor na my toe. Wat beteken wanneer ons sê, incline your ear, wanneer jy jou oor neig na iets toe, dan draai jy as het ware jou oor. Het jy al ooit jou kop gedraai om beter te hoor? Nou sê, draai jou oor na my toe, en hy sê, dan sal jou siel lewe. Maar hoor hoe amazing is hierdie, want hy sê nog nie eers luister nie. Hy sê, draai net jou oor na my toe. En jou siel sal lewe. Jy het nodig om te hoor. Dan sê, luister. Hy sê, luister. Hy sê, neig julle oor na my toe, luister en julle siel sal lewe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit, die bestendige genadebewyse van David. Nou, as hy kom en hy sê, hy wil met ons 'n verbond sluit,
onthou, daar is verskeie verbonde, verskillende types verbonde in die woord. Hier praat hy spesifiek van die Davidiese verbond. Dit meen dat die verbond wat hy met David gesluit het, is vir my en jou van toepassing. Dat die beloftes wat God vir David gegee het, dat het vir my en jou van toepassing is. Wanneer ek en jy sal luister na die stem van die Here, sê hy, ek gee jou die beloftes van David. Maar hoor hier, een verbond, nee, is net geldig vir 1/2 jaar. Forever and ever and ever and ever and ever. Inteendeel, een van die beloftes wat die Here vir David gee, is dat dit sy verbond sal staan vir 1000 geslagte. Verstaan jy, so dit maak nie saak waar jy staan nie, God het 'n verbond met jou gesluit. As jy sê, Here, ek luister, ek kom na die water toe, ek gaan die wyn koop van die bloed, ek gaan my stikkendheid bring, ek gaan kom en ek gaan my verlustig in die salwing van die Here, ek gaan my oor na U toe draai, ek gaan luister na dit wat U sê, Here, dan weet ek, U genade aan my sal nooit ophou nie, 1000 geslagte. En weet jy, ja, dit moet ons opgewonde maak, want die Here se woord staan vir ewig. En weet jy, baie keer lees ons die woord, en dan dink ons, sjoe, David was gelukkig, die Here het vir hom goed gegee, maar ons staan nie op 'n plek waar ons sê, dat dit wat die Here vir Abraham gegee het, het hy aan ons beloof, dit wat hy aan David gegee het, het hy aan ons beloof, en dan loop ons so siekies, want ons verstaan nie, dat ons in oorwinning wandel, want die koning se verbond staan vir ewig. Die kerk, ag asseblief staan op, of jy wil of nie, dit was 'n profetiese aksie van jy wat staan, van die kerk wat staan. Kan jy net sê, Here, ek as kerk staan? Kan jy dit nou bedoel asseblief? Ek as kerk staan. Ek as kerk staan. Ek as deel van die liggaam staan. Ek as deel van die liggaam staan. Dankie, jy kan wees het. Nou kom hy en hy praat oor die verbond wat hy aan David gemaak het en hy sê, kyk, ek het hom tot 'n getuie gemaak van die volke, of ek het hom tot getuie van die volke gemaak, tot 'n vors en 'n gebieder van die nasies. Is daar nie 'n manier wat ons hierdie skrif vanoggend kan opkry nie? 55 vers 4. Hy sê, kyk die nasies wat jy nie geken het nie, sal jy roep. En die nasies wat jou nie geken het nie, sal na jou hart loop, terwille van die Here jou God, en van die Heilige van Israel, omdat hy jou verleë heerlik het. Nee, julle verstaan nie mooi nie. Hier is die verbond wat God met jou sluit. Dit was die verbond wat hy met David gesluit het. Nou sê, draai jou oor, luister, dan gee ek vir jou dit, wat ek vir David beloof het. Kyk die nasies wat jy nie geken het nie, sal jy roep. En hulle wat jou nie geken het nie, sal na jou toe hardloop. Dit meen hulle kom in die koninkryk in. Wanneer gaan die kerk opstaan en die nasies roep? Oh my word. Omdat die, hoor wat sê, omdat die Heilige van Israel,
omdat hy jou verheerlik het. Daai verheerlik meen, en ek gaan dit in Engels lees, to gleam, om te skitter, to embellish, to beautify. Kom ons lees weer. Omdat die Heilige van Israel jou beautiful gemaak het. Dan kom hy in vers 6 en hy sê, soek die Here terwyl hy nog te vind is, roep hom aan terwyl hy naby is, dat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes, en laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy, die Here, hom barmhartig wees en tot onze God, want hy vergeef menigvuldiglik. En dan wil ek hê, en dis eintlik my boodskap waarby ek wil uitkom, dan sê hy, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wees nie my wee nie, spreek die Here, want soos die hemel hoor is as die aarde, soos my wee hoor as julle wee, en my gedagtes as julle gedagtes. Dan, vers 10, want soos die reën en die sneeuw, en ek wil hê dat jy hierdie beeld sien, terwyl ek het lees, sien dit, want soos die reën en die sneeuw van die hemel neerdal, en daar jy nie terugkeer nie, maar die aarde deurvochtig, en dit maak voortbring, en uitspreid, en saad gee aan die saaier, en brood aan die eter, so sal my woord wees, wat uit my mond uitgaan, dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag, en voorspoedig wees en alles waartoe ek dit stuur. Kom ons gaan terug. Vers 8. My gedagtes is nie jou gedagtes nie. Nou dink ek en jy dink ons dink oké. Okay. Ons dink is ons is half slimmerig. En dan het ons nou resepties, en ons het planne, en ons het allerhande goed, wat ons dink regtig goeie planne is. En dan bid ons ons planne. En dan sê Here soos, hy sê, want my gedagtes is nie soos wat jy dink nie. En my manier van goeders doen is nie soos wat jy dink nie. So stop het om te werk op maniere wat jy dink goed moet werk. Ek gaan op 'n ander manier werk. Ek werk met my woord. Hy werk met sy woord. Net voordat het hy gesê, ek gee hierdie beloftes van Dawid. Hy sê, hierdie belofte wat ek aan jou gee, sal nie ledig terugkeer nie. Die woord sê dat God waak oor sy woord, om dit toe te pas, om dit te werk, om dit te vervul. Die woord sê, hy waak oor sy woord. Dit meen, sien julle hierdie woorde wat uit my mond uitgaan? Nee man, sien nou mooi. Kyk nou met 'n ander oog. He? Kom ek sê nou, kyk nou diep. Ok, so kan julle die woorde sien wat uit my mond uitgaan? He? Gestel nou maar, dit is die woorde van God. He? En onthou julle klank gaan om ons vir ewig en altyd en altyd en altyd aan. Nee? Die Here sê, hy waak oor sy woord. Dit meen hy check het. Tot het by sy eindbestemming kom. Onthoud die Here gesê, laat daar lig wees, toe was daar lank al lig. Die lig het net op die sien gekom. Toe die Here dit sê, toe is het klaar.
So toe die Here sê, en hy het 'n woord en hy het 'n belofte vir jou en my, en sy woord is vol van beloftes vir my en my, is dit reeds daar en hy wag net en hy kyk om te sien hoe dit in vervulling kom. Maak ek vir iemand sin? Amen. Hier is daarom een persoon hier, wat vir ons dankbaar is. Daar was een oude song wat gesing het. Daar was die strome van seën, strome van daarna, maar dan sing hulle aan die einde, druppeltjies maak ons steeds dankbaar. En daai een handeklap was nou 'n druppeltjie. Ek is dankbaar vir daai druppeltjie. Hierdie skrifgedeelte waar hy sê, die woord kan nie ledig terugkeer nie, want soos die hemel hoër is, en soos wat die sneeu en die reën nooit weer kan teruggaan. So kan die woord van die Here nie terugkeer nie. Hy kan dit nooit terugtrek nie. Hy kan dit nooit weer inslik nie. As dit uit is, is dit uit. En as dit 'n belofte was, was dit 'n belofte, en ek wil vanoggend hê, dat jy elke belofte, wat jy al raak gelees het in die woord, dat jy dit sal sien as ja en amen, laat dit so wees. Dat elke profetiese woord, wat jy al ooit ontvang het, dat dit vir jou sal wees ja en amen, want die Here het dit gesê, en hy waak oor sy woord om dit te perform. Dit behoort jou gees te roer, dit behoort jou op te trek na 'n nuwe plek toe, sodat ons asseblief van so af kan gaan na regop loop toe. Okay, hier is eintlik waar ek wil uitkom. Vers 12. Want met vreugde sal jy uittrek en met vrede gelei word. Die berge en heuwels sal voor julle in gejubel uitbreek en al die bome van die veld in die hande klap. Vir 'n doringboom sal daar cipres opgaan. Vir 'n dissel sal daar mirteboom opgaan. En dit sal vir die Here wees tot 'n naam, tot 'n ewige teken wat nie uitgeroei sal word nie. Nou kom die Here en hy sê, as jy jou oor na my toe draai, as jy die wyn kom koop en die melk kom koop met jou stikkende lewe, en jy draai jou oor na my toe, gee ek jou die beloftes van Dawid. Ek kan nie teruggaan op my woord nie, maar hier kom ek profeteer vir jou nog. Jy sal uitgaan met vreugde. Jy sal uitgaan met vreugde. En jy sal in vrede gelei word. Ek wil dit vir jou in die Amplified lees. Hy sê, for you shall go out from the spiritual exile caused by sin and evil into the homeland with joy and be led forth by your leader, the Lord himself and his word with peace. Kan ek dit weer lees? For you shall go out from the spiritual exile. Sien, want ons is baie keer geestelik vasgevang en weggevoer, omdat ons fokus op die verkeerde goed sit, dan voer dit ons weg en dit haal ons oë van die waarheid af. Nee? Nou sê, you will be led forth from your spiritual exile, van die plek van doodheid, van die plek van jou woestyn, van die plek waar jy voel jy is afgesonder en een kant toe geskuif. You will be led forth with peace by the Lord himself with peace. Is jy lyk opgewonde? Wow! Sê vir die ou met 'n straight face langs jou, ja, ek is opgewonde. With peace, the mountains and the hills shall break before you into singing. Ek wil hê dat jy mooi kyk.
Wie van julle het baie keer 'n bietjie bergies? En jy wil kies. Daai berg en heuwel van jou gaan begin sing. Onder jou voete. Want jy word uitgelei met vreugde. En wanneer jy met vreugde uitgelei word, word jou berg gesang. Slap! Hoor jy? Ons moet opstaan. Ek wil amper sê, man, bring die berg. Dan sing ons twee. Ek sê, Joy, bring jy sing. And the trees of the field will clap their hands. Nou kyk wat sê in vers 13, en hy sê, instead of thorn, okay, nou ons allemaal weet, die doring is nie een lekker ding nie. Hy is fijn as jy nie in hom getrap het nie. Hy is fijn as hy nie een waggebiekie is wat jou laat waggebiekie nie. Hy sê, instead of the thorn shall come up a cypress tree. Ek wil net gauw hier gaan. Kan ek net gauw vir julle sê? Wat sê hy hier in die Hebreeus? Hy sê, die cypress, nou sien die prentjie, die doring, in plaas van die doring, dit wat jou moet steek, dit wat vir jou moet seer wees, verander in 'n cypress, wat volgens hierdie is, die woord is, die hout waarmee hulle musiekinstrumente gemaak het. En jou doring word 'n instrument. Nou is jou bergie song en jou doring joy. Is dit amazing nie? Ja, dit is, ek love it. Hy sê, so instead of the thorn shall come up the fir tree or the cypress, and instead of the briar shall come up the myrtle, and it shall make the name for the Lord an everlasting sign that shall not be cut off. Everlasting sign, 'n ewige teken wat nooit ooit kapooit sal ophou nie. Alright, maar in plaas van, wat het hy nou gesê? Die dissel, wat ook 'n stekerige saak is, nee, in plaas daarvan, gaan daar 'n myrteboom op, gooi gauw vir my daai prentjie op, Louis, as jy kan asseblief. Daar is 5 soorte myrte, daar is 'n kaapmyrte, maar die oorspronklike myrte lyk so. Lyk so. Lyk so. En hy het 'n incredible fragrance, geur wat hy afgee. Nou sê, jou berge, jou dorings, dis jou lied, dis jou musiekinstrument, en dit maak 'n geur voor my troon. Jol jy dit, en het word 'n geur voor die aangesig van die Here. Ek kan nie vir jou sê wat gebeur in my hart nie. Dit maak my so opgewonde om 'n kind van God te wees. Dit maak my so opgewonde om te kan sê ek is deel van die liggaam van Christus. Dit maak my so opgewonde om te sê ek gee nie om wat se doring jy voor my sit nie. Daai doring sal ek jol. Wie dorings? Ek gaan vir al die band gaan voor en te kom. Ek weet nie, jylle is in vir 'n ding. Wie berge?
Julle is maar versigtig om op te steek nou, hè? Nee, kom, wees eerlijk, wie berge? Wie dorings? Wie dissels? Dis ons allemaal. Kan staan. Want hier is die ding. As jy een berg het, dan gaan jy die berg moet oor. Hy sê nie hier, hy van die berg af nie. Hy sê, maar hy maak die berg vir jou sing. Verstaan jy? So jy sing oor jou berg. En as jy doringe, dan jol jy vir hom. Ek gee nie om wat sy instrument jy nou gaan speel nie. Maar ek wil sien wat sy instrument jy speel. Is dit oké? Okay? As jy moet dans, dan moet jy dans. Natasha, ek soek jou hiervoor. Sy het een moviese getuienis. Dans oor jou berg, sister. Want jy sy het klaar oor hom gedans, nou kan sy hom net sing. Speel vir ons iets. Iets happy. Maar hoor julle, wat sê die Here? Ek is nou precies halfpad deur my preek. Sal julle vanavond terugkom vir die tweede helfte? Ek wil net hierdie gedeelte weer lees. Instead of the thorn shall come up the cypress. Instead of the briar shall come up the myrtle. And it shall make a name for the Lord. Hy sê, daai ding in jou lewe. Maak die naam van die Here groot. And it ek wil hê dat jy hoor. And it shall make a name for the Lord. An everlasting sign that will not be cut off. So ek wil hê dat jy jou berg en jou molshoop en jou whatever sien, ne? Sien dit. En dan sê jy, Here, maak hierdie een ewige teken vir die eer van u naam. Hoor hier, alles wat die Here in ons lewens doen, is nie net om ons gezond te maak nie. Ek wil hê dat jy mooi hoor wat ek sê. Elke keer wat die Here in my en jou lewe ingryp, is dit nie net om ons gezond en heel en daar goed te maak. Ja, dis deel daarvan. Maar dit is sodat sy naam verheerlik sal word. Sodat mense na jou kan sien, na jou kan kyk, op jou berg, en sien, ek weet nie hoe doen sy dit nie. Dit moet die Here wees. Dit moet die Here wees. Mag mense na ons kyk en sê, dit kan net God wees. Ek wil hê dat as ons nou een lied gaan sing, ek weet nie wat hulle gaan speel nie, maar dat jy musiek sal maak, as dit vir jou sal sin maak. Ek gee nie om hoe dit lyk nie, gee nie om wat jy doen nie, en ek wil nie druk op jou plaas nie, maar ek wil jou uitdaag. Moet nie jou sitplek blijf sit, omdat jy hoogmoedig of skaam is nie, want die Here wil jou vrymaak volgens. Die Here wil jou vrymaak vanoggend.